uns bied an die stärkste Ballettdancers. Inspirier die Rita van Wyk de Vries. Ek kan nie help nie. Dit gebeur as ek bang is. Jy gaan nog meer bang wees as Mrs. Bentley hier buiten die atelier van. Snap uit dit uit. Ek sit nooit weer my voete in 'n balletklas nie. Die skoolse pantomime het maar van geklik. Maar niemand het enig iets gesê van balletklasse neer nie. Ja, en toe die hoofstel in saal op en ek sê dat selfs hy deel gaan wees van Goulokkies, het ek gedoog al die cool dudes aan haar wees. En toe was daar nie een nie. Droppers. Wat maak jy? 'N man kan net soveel hanteer. Ek is klaar met die stupid kouse. Ten minste het jy die hoofrol gekry, goue lokkies. Dis nie snaaks nie. Almal spot my. Ek's 'n freak show. En nou of jy die simpel balletklas aan my kampsdag te help met my rol. Ag, moenie worry nie. Dis ook nie baie cool om Mabeer te speel nie. Ek kan nie so fyntjie soos 'n vrou loop nie. En toe ek op Storm se toon getrap het, is ek direk balletklasse toe gestuur. Ag. Waar is Mrs. Bentley daar binne? Hy het nou weer petite jetties. Ek verstaan nie wat die groot issue is met petite jetties. And a one and a two. Jy sê dit verkeerd. Dis petit jetties. Jy mis die net as dance. And a one and a two. Wonder jy het die hoofrol gekry. En elke keer wat Mrs. Bentley in my rigting kyk, gil sy, "Jean, point your toes, Jean." Wat is met hierdie ge-Jean? Ek's John, manlik, met 'n J. Wel, Billy is baie erger. Sy dink ek's Billy Elliot. Hey, Billy. Ooh, lift your head, Billy. Billy Jane, flatter your arms all over the place. Billy, remain in Brava. Oh, Brava, wat is dit in elk geval? Weet nie. Klink vir my se baba wat jy kan praat. Brava. My demi-pleis is prachtig. Maar elke keer wat Mrs. Bentley in my rigting kyk, gryp sy haar kop en gil, "Jean, keep your body upright. Oh, you're going to send me to my grave." Dit is beslis op haar einde. Ek het actually nog wel uitgesien in balletklasse. Want balletjuffrouens is altyd so mooi. En hulle bene. Oh my soul. Toe kry ons Miss Bentley. Sy lyk soos 'n trol op wiele. Weet ek ook. Wag, wag, wag. Billy, luister, dis die deel van Siobhan so hoogspring en haar landing so sexy. Dit kan ons nie mis nie, kom! Ek dink hulle het ons gesien, vlug! Kom, vanaf die boom! Ek het stage fright. Siobhan! Ja, Siobhan, ons kom nou. Ek help net gou vir Billy met sy petit jetties. Save Mrs. Bentley, ons is nou daar.
Hy kom ons nou doen. Vinnig, klim in die boom. Niemand wat op 'n lepel van 'n boom soek nie. Maar ek wil die boom klim nie. Val jy sommer moet. Jy is rarig net hier skuis. Hier kom die trol. Mrs. Bentley, I was just practicing my petit jetés. Ooh, ouch, stomach cramp. Better to the bathroom.